Hallo maatjies. Hoe gaan dit met julle vandag? My naam is Taniana en ek het spesiaal vir julle kom kuier. Ons gaan vandag 2 liedjies sing van Jesus wat so groot is en wat alles gemaak het. Ja, hy het selfs die ou klein meisie gemaak wat in die veld hardloop en tot die groot olifante wat ons in die wildtuin sien. Wat 'n geluid is hierdie? Piep, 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 piep. Wat maak so? Julle is reg. Hy het tot 'n klein baba kuikentjie gemaak. En ek het my baba kuikentjie gebring om vir julle te wys. Waar is jy, my ou kiepie, kiepie, kiep? Ek hoor hom. Ag, hierdie is ou Pikkie. Sê hallo, maats. En Pikkie is baie lief vir Milies. O, kyk hoe gaap hy. En elke dag sorg Jesus vir die diertjies en die visies en die voeltjies en vir my en vir jou. Kom ons sing, daar's visies in die water. Ek wil julle hoor. Daar's visies in die water, kyk hoe swem al rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Daar's blomme in die velde, daar's riete in die vlei. Wie sou dit als gemaak het? Die Here, ja, dis hy. Daar's visies in die water, kyk hoe swem al rond. Daar's voeltjies in die lug en daar's diere op die grond. Daar's blomme in die velde, daar's riete in die vlei. Wie sou dit als gemaak het? Die Here, ja, dis hy. Maatjies, is dit nie lekker om vir Jesus te sing nie? Vooral as 'n mens kan instrumente gebruik. Wat is 'n instrument? Oh, ek weet, iets soos 'n gitaar. Of 'n klavier. 'n Mens kry ook dromme. Ek het 'n idee. Ons gaan nou 'n liedjie sing met instrumente. Taniana het 'n drommetjie. En dan het ek ook 'n klein shakertjie. Ons eiertjies. Maar as jy nie een van hulle het nie, kan jy enige iets gebruik wat in die kombuis is. Byvoorbeeld 'n tapperbakkie van mamma. Kan werk as 'n drommetjie. En as jy in 'n klein bakkie bietjie rys ingooi, dan het jy jou eie shakertjie. Kom ons sing nou vir Jesus met ons instrumente. Loof hom met die tromme, loof die Here, alles wat
verloofd die